Funksionele isomeer van etielpropanoaat is? Die korrekte antwoord is C. Pentanosuur. As jy te doen kry met funksionele isomere, dan moet jy weet in graad 12 het ons twee pare. Ketone en aldehiede, dis ons een paar, en dan esters en karboksielsure. So etielpropanoaat is 'n ester. Ons is dus op soek na 'n karboksielsuur met die karboksielgroep COOH en dis hoekom die antwoord C is. Maar kom ons kyk na die ander opsies en hoekom dit nie die korrekte antwoorde is nie. A en D het beide die CHO groep, oftewel die formielgroep. So dit is aldehiede. Nou A het 4 plus hierdie 1 koolstof, met ander woorde C5, en dan is dit H, 9 plus 1 is 10 en 'n O aan die einde. Dis met ander woorde 'n aldehied met 5 koolstowwe, oftewel pentanaal. Nou kyk na D. Hoeveel koolstowwe het D? Daar het ons 1. Daai 3 vermenigvuldig ons met die koolstof, so daar is 3 koolstowwe en dan het ons nog 1 daar. So dit is ook C5. Hoeveel waterstowwe is daar? 3 en dan 3 maal 2, dis 6. 6 plus 3 is 9, plus daai 1 gee vir ons H10 en daar is 1 suurstof. Met ander woorde, A en D het dieselfde molekulêre formule. Dit is dieselfde aldehied, dis pentanaal. Al verskil is, D is geskryf as die gekondenseerde struktuurformule. As ons kyk na B, ons sit daar met die hidroksielgroep. Dit is 'n alkohol en dit kan argumentsonthaalwe pentan 1-ol of pentan 2-ol of pentan 3-ol wees. As ons dan kyk na C, kom ons kyk. Ons het daar 4 plus 1, dis met ander woorde C5. Ons het 5 koolstowwe. Ons het 9 plus 1 is 10 en dan het ons 2 suurstowwe. So die molekulêre formule is C5H10. Dit lyk soos 'n alkeen en dan O2. En dit stem ooreen met die algemene formule van karboksielsure CnH2n. Onthou, dis 'n alkeen en dan altyd O2. Nou, hier is 5 koolstowwe. Nou vergelyk dit met etielpropanoaat. Etiel kom van etanol af, dit het 2 koolstowwe. En propanoaat kom van propanosuur en propanosuur het 3 koolstowwe. 2 plus 3 gee vir jou 5 en dit stem mooi ooreen. So propanosuur gee vir ons die propanoaat, etanol gee vir ons die etiel, saam 5 koolstowwe en dit stem baie mooi ooreen met die pentanosuur, die 5 koolstof karboksielsuur wat 'n funksionele isomeer is van etielpropanoaat.